Ja, jy sien die seisoen het afgeskop eintlik in 'n potensiële ramp. So droog en warm was dit in die begin. Gesukkel om die mielies uit die grond uit te kry. Gelukkig het ons klaar kon plant met die vog wat ons gehad het. Ons kon die graan uit die grond uitkry. Die tweede helfte van die seisoen toe draai om na amper rampspoedig te veel reën weer. Ons het op 'n stadium nie met ons werk het klaar gekry nie, ons kuilvoer wat uitdagend was. Ewe skielik verander ons behoeftes. Jou vraag na toerusting wat jy nie normaalweg op jou plaas het nie, ontstaan nou. Trek vir stroopers. Op 'n stadium was het treks belaglik duur geraak, want mense het gesien daar's 'n behoefte en daar was 'n tekort aan. Baie instansies het toe vinnig gespring en vir ons treks ingevoer, waarvan AFGRI een is. Genadiglik het ons toe die seisoen deurgesien en op die einde van die dag nie so sleg uitgedraai nie. Met al die uitdagings wat ons in die jaar gehad het, op die einde van die dag stroop ons eintlik 'n goeie oes. Dit maak dit als die moeite werd. Jy weet, as dit andersom was en jy moes sukkel om 'n stroper uit die modder uit te kry en jy weet jy stroop 'n oes wat jy mee gaan sukkel, maak dit nie die moeite werd nie. So op hierdie stadium, die oes kom in, dis mooi. Ons is baie dankbaar. Dink hoe langer jy met 'n verskaffer werk, in hierdie geval AFGRI, begin hulle jou behoeftes ook meer verstaan. Die rede hoekom ons grotendeels met AFGRI deel en met John Deere deel, is die goeie diens wat ons kry. Ons kry regtig goeie diens uit die werkswinkel uit, verkope. Ek dink die of langtermynverhouding wat jy bou met 'n verskaffer, op die einde van die dag betaal tog 'n dividend of jy het tog 'n voordeel daarin. Vir die rede dat hulle jou beter leer ken, jou behoeftes verstaan en jou manier van boerdery en neem hulle ook redelik aan. Die seisoen wat voor lê, ek dink gaan nog deel van hierdie uitdagings oordra volgende jaar toe. Maar ons is mos nou maar aanpasbaar. Ons het mos nou gesien wat ons verskaffers hierdie jaar kan doen, so ons sien uit na die nuwe seisoen, ja.